Johan Brandt is tans die stasiebevelvoerder van die Mitchells Plain Polisiekantoor, maar hy is onlangs aangestel as die groepspolisiehoof vir Khayelitsha. Hy is ook by die aanstelling bevorder tot generaal-majoor. Volgens Brandt het hy tydens die 4 jaar by Mitchells Plain baie geleer en gaan hy die ervaring by die Khayelitsha groepering toepas. Mitchells Plain was vir my, moet ek sê, dit was vir my die grootste leerskool wat daar was in terme van sigbare polisie. Die gemeenskap het my absoluut aanvaar as een van hulle en ook as 'n rolspeler om hulle te help om die misdaad aan te spreek. Ek gaan nie Mitchells Plain se mense hier los nie. Ek het gisteraand vir die gemeenskapsforum ook gesê. Ek meen, wat in Mitchells Plain gebeur, behoort gedupliseer te word by elke stasiewijk in die land. Brandt het ook verduidelik hoe belangrik dit is vir die polisie en gemeenskap om saam te werk om misdadigers vas te trek. As die gemeenskap gaan saam staan en hierdie persoon uitdruk, waartoe moet hy gaan? Hy het nêrens anders om mee te gaan as om af te stap in die see, en want dit is al wat vir hom moet oorbly. Dit is ook wat hy in Khayelitsha beplan, om die gemeenskap se vertroue te wen en saam met hulle te werk. Ek wil hê ons moet op die grond wees, want dit is waar jy jou inligting kry en dis waar jy die vertroue wen. Outomaties gaan 'n mens kyk na waar is die grootste probleem met misdaad. En dan daai gebiede is die gebiede wat ons sal moet begin, soos ek sê, stap en ons sal moet mense dit gaan maak dat ons mense gaan begin saamtrek en dan gaan ons die straatkomitees kan begin vestig. Ons gaan buurtwagte hê wat regtig die polisie wil ondersteun, want hulle sien ons neem die leiding en dit is ons wat dit moet doen. Brandt begin middel Julie met sy pos in Khayelitsha.